Mijn dierbare broeders en zusters, wat een heerlijke voorrecht om u vanmorgen hartelijk welkom te kunnen zeggen bij hier die uitzending van ons kerstochtenddienst. Kerstfeest is daarom maar een besonderse dienst. Voor mij, mijn hele leven lang, ik kan onthou van dat ik een kind was, was kerstfeest altijd iets besonders geweest. En daarom is het zo belangrijk vandaag dat u ook sommer net moet thuis voel en saam met ons hierdie ochtenddienst geniet. Of u nou op vakantie is, waar u ook al mag wees, dierbare kind van die Here, is dit my hartsbegeerte, dat u groot seën uit die verkondiging van die woord van God vanmorgen sal put. Ek sal nooit vergeet nie, sommer as so jong seentjie, het ek daar waar ek groot geword het, op een ook plattelandse dorpje in die Karoo daar, het ek daar geleef op een damse wal daar by Verriebeekstraat, was daar so dam gewees en ek het daar geleen, hoe dat ek uit volle bors uit daar die aand gesing het, stille nacht, heilige nacht, kerswees is daarom maar speciaal, want dis God wat vir ons sy seun geskenk het, die grootste geskenk wat u en ek in ons hele leven kon ontvang, is dat Jezus Christus, die redder, ons zaligmaker, voor u en voor mij geboren is. Daarvoor wil ik u nooi, kom, sit en luister naar die woord van God, en mag sy woord u vandag geweldig troos en versterk. Kom ons bid saam, dierbare hemelse Vader, dit is in die prachtige naam van die Seun Jezus Christus, wat ons tot die troon nader. Baie dankie Here dat ons vandag die voorreg kan hê om kersfeest te vier. So een besonderse dag in ons almalse levens. Een dag waar ons vier dat Jezus Christus vir ons gebore is. Dat u in u wysheid besluit het Here om vir ons u seun te stuur, zodat Jezus Christus voor ons aan die kruis zou kon kom sterven, zodat ons verlossing en redding kon vinden daardoor. Ons kan niet anders dan nie, als om u te loof en te prijs voor die grootheid en voor die goedheid. Dank je, Heere, dat u voor ons, u Seun Jezus Christus gestuur het, dat Jezus voor ons gekomen is. En ons eer u daarvoor, in Jezus' mooie naam, met groot dankzegging. En allemaal sê amen en amen. Dierbare kind van die Heere, ek nooi u dan om saam met my te blaai in die woord van die Heere en wel na Matteus hoofstuk 2. Graag lees ek vir u daar van vers 1 af. Die opskrif sê, die wijse manne uit die ooste. Vers 1. En toe Jezus te Bethlehem in Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wijse manne uit die ooste in Jerusalem aangekom en gesê, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys. En toe koning Herodes dit hoor, was hy ontstel en die hele Jerusalem saam met hom. En hy het al die owerstes en die skrifgeleerders van die volk by mekaar laat kom en by hulle navraag gedoen waar die Christus gebore sou word. En hulle het vir hom gesê, te Bethlehem in Judea, want so is daar deur die profeet geskrywe. En jy, Bethlehem, land van Juda, is volstrekt nie die geringste onder die vorste van Judea nie, want uit jou sal een leidsman voorkom, wat vir my volk Israel een herder sal wees. En toe het Herodes die wijse manne in die geheim geroep en na die tyd van die sterse verskyning uitgevra. En het hulle na Bethlehem gestuur en gesê, gaan doen noukeurig onderzoek na die kindjie en as jy hom vind, laat my weet, sodat ek ook kan gaan en hom hulde bewys. En nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek en kyk die ster wat hulle in die ooste gesien het, gaan voor hulle uit totdat hy kom en bly staan bo oor die plek waar die kindjie was. En toe hulle die ster sien, het hulle baie groot, met baie groot blydskap verheug. En hy het in die huis gegaan en die kindjie by Maria sy moeder gevind en neergeval en om hulde bewys. Daarop maak hulle skatte oop en bring vir hom geskenke goud en wierook en mirre. En omdat hulle in 'n droom een goddelike waarskuwing ontvang het om nie na Herodes terug te keer nie,
het hulle met een ander pad naar hulle land teruggegaan. Ek wil graag ook vir u nooi om net saam met my te blaai na Lukas hoofstuk 2, net van vers 11 af. Dat vir julle vandag in die stad van David gebore is, die saligmaker, wat Christus die Here is. Wat een heerlijke voorreg, dat God vir ons sy woord in ons midden laat. Mag sy woord een seën in die hart wees. Dierbare kind van die Here, ek wil nie vandag een spesifieke tekstvers neem as vers van oordenking nie. Ek wil sommer met u oor die hele perikoop praat wat ek vandag vir u gelees het. En kind van die Here, u weet dat ek is baie lief vir die natuur en dat ek soms baie keer so in die veld sit. En by geleentheid het ek in die Vrystaat gesit en gekyk na swart wilde beeste. En terwyl ek daar in die veld was, het ek gekyk hoe dat hulle hardloop kilometer na kilometer. Dit was baie insiggewend geweest. Hulle het so gemaal en gemaal en gemaal, sulke sirkels gehardloop en dan gaan hulle weer en dan hardloop hulle en dan draai hulle weer in sulke sirkels en dan maal hulle en hulle maal. En kind van die Here, het die plaasboer vir my gesê, dat die swart wilde beeste soms tot 35 kilometer so op een dag kan hardloop. Dit was blykbaar volgens sy inligting dan wat hy aan my gegee het, dat dit is as gevolg van hulle metabolisme en dit beteken vir hulle geweldig baie as hulle so beweeg. Maar dit was verskriklik insiggewend geweest en het was so mooi geweest om hierdie swart wilde beeste met hulle prachtige skof en hulle horings wat so vorentoe gaan en hulle wit staart om te sien hoe dat hulle hardloop kilometer na kilometer, dan maal hulle en hulle maal en hulle maal. En toe dink ek, daar in die veld, toe dink ek aan wat die Griekse filosoof Socrates gesê het. Socrates het gesê, alles vloei. Alle dinge vloei. Dis nogal insiggewend, want ek weet ook dat die wetenskap sê vandag dat materie beweeg, molekules beweeg. En dierbare kind van die Here, terwyl ek my voorberei het om die kersverhaal vir u te bring, het ek aan hierdie gedagte gedink wat ek daar gesien het en wat Socrates gesê het. En toe tref dit my, dat ook met die aankondiging en met die geboorte van Jesus Christus, Godse groot geskenk vir u en vir my, het alles ook in beweging gekom. Het u opgelet hoe dat die hemelse Vader die hele kosmos in beweging gebring het? Het u daaraan gedink, kind van die Here, dat in die sterre hemel het daar 'n ster gekom en hy het voor hierdie wyse manne uitbeweeg en hy het hulle gelei na Bethlehem. Uiteindelik het hy gaan stilstaan bokant die plek waar Jesus Christus gebore was. Dit was nie net die sterre hemel wat in beweging gekom het nie. Ook in die akademiese wêreld, ons sien dit was wyse manne, dit was geleerdes wat in beweging gekom het. Insiggewend nogal uit die oostyd, kom hulle en volg hulle hierdie ster en weet hulle dat die ster is die teken dat die koning van die Jode gebore is. Een dierbare kind van die Here, dit was nie net die sterre hemel nie, dit was nie die akademici nie, ons sien selfs die engeleskare het in beweging gekom. As jy na Lukas hoofstuk 2 toe gaan, dan sal jy sien dat daar by die herders in die velde van Bethlehem, het daar hele engelekoor verskyn en het hulle gesing, eer aan God in die hoogste hemele, vrede op aarde in die mens en welbehaag. Is dit nie prachtig nie, dat die engele kom en hulle kom sing eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mens welbehaag. God wil nie ons straf nie, God wil nie met ons, met die geboorte van Jesus Christus sê, ek kom om julle te veroordeel. Nee, met die geboorte van Jesus kom hy en kondig hy eindelijk aan. God het een welbehaag in die mens, God het ons lief. God gee om vir ons. Alles
kom in beweging. Die hele gedeelte van die sterrenhemel, die academici, die herders kom, die engelenskare kom, alles kom in beweging. Alles nader aan Christus. Is dit nie ongelooflik mooi nie? Dit is ook wat Kersfees vir u en vir my moet beteken. Kersfees is een verhaal wat sê dat alles draai om Jesus Christus. Alles gaan om Jesus Christus. Dierbare kind van die Here, jou hele lewe moet Christocentries wees. Jou hele lewe moet daarom gaan dat alles wat jy doen, alles wat jy jou mee bezig hou, moet jou nader bring aan Jesus Christus. Jou hele ingesteldheid, jou hele lewensuitkyk moet so wees dat wat jy ook al doen, dit moet jou nader aan Christus bring. Dis so belangrik dat jou hele lewe om Christus moet draai. Baie mense se lewe draai nie om Christus nie. Dis hartseer. Maar die woord van God vra vir een vir my nader tot God en hy sal tot jou nader. Wat een besonderse gedachte dat alles in beweging, God het alles in beweging gebring. En waarheen? Na Christus toe. Die wijse manne is gelei na Christus toe. Almal na Christus toe. En dierbare kind van die Here, dit is vandag nog die boodskap van Kersfees. Kersfees is nie 'n dag wat ons kan gaan en met permissie gesê verdra my dronkmanspartytjies hou en losbandig lewe en op die strande lê en nie in die kerke kom nie. Nee, Kersfees is 'n dag wat ons na Christus moet opkyk, na Christus toe moet gaan, ons krede na God toe moet wen en sê Here, ek wil U loof en ek wil U prys dat U vir ons in die stad van Jerusalem, die stad van David, ons redder, ons verlosser, ons saligmaker, laat gebore word. Wat een voorreg, alles na Christus toe. My hele lewe is ingestel daarop dat ek Christocentries moet lewe. My lewe sonder Christus is niks. Dis hol. Daar is nie een lewe buiten Christus nie. Ek kan my nie indink, kind van die Here, sonder dat Christus elke dag van my lewe een sentrale rol in my lewe speel. Elke dag van my lewe draai om die Here. Ek praat met die Here. Ek gee aan hom lof. Ek bring hom hulde, soos wat die wijse man uit die ooste gekom het en hom geloof en geprys het. Kan ek nie anders dan elke dag van my lewe draai om Jesus Christus, maar in besonder Kersfees, die Kersverhaal sê, God het vir ons 'n redder gegee, daar is vir ons 'n redder gebore, en alles van u en my moet na Christus toe gaan. Op hierdie dag wil ek u nooi nader tot God. Laat jou lewe nie om geskenke draai nie, maar laat jou lewe om die grootste geskenk van God, Jesus Christus, draai. Laat Christus in en deur jou lewe verheerlik word. Nou, dierbare kind van die Here, dit is baie insiggewend wanneer u sal kyk na die woord van die Here, dan vind u dat nie net Herodes was ontstel nie, maar die hele Jerusalem was saam met hom ontstel. Ontstel om te hoor dat die koning van die Jode gebore is. Onthou, op daardie stadium was hy reeds gebore. En interessant is, in vers 4 van Matteus 2 sê hy so mooi, hy sê, en dus Herodes het al die owerpriesters en die skrifgeleerders van die volk by mekaar laat kom, en by hulle navraag doen oor waar die Christus gebore sou word. Wat vir my interessant is, en ek wonder of u dit oplet, is dat die skrifgeleerders en die owerstes van die stad het nie eens geweet dat hulle koning gebore is nie.
Hulle het nie eers kennis gedra daarvan dat hulle redder gebore is nie. Die skrifgeleerdes verteenwoordig die kerk van daardie dag. En ons vind hier dat, hoe hartseer dit is, dat die kerk van die dag was vas aan die slaap gewees. Dit was wyse manne uit die ooste uit, wat hulle moes kom herinner. Kyk, daar is die ster, en die ster is die teken daarvan dat die koning van die Jode gebore is. Kan jy verstaan waarom hierdie manne, hierdie skrifgeleerdes en die owerpriesters so ontstel was? Hulle het precies geweet waar Jesus gebore gaan word. Dadelik antwoord hulle in Bethlehem. Hulle ken die profesie. Die profeet het gesê, in jou Bethlehem, jy is nie die geringste nie, in jou sal daar een leidsman gebore word, wat die herder van die volk sal word. En kind van die Here, dis vir my vandag so hartseer, dat daar selfs binnen die kerk, so baie van ons mense is wat geestelik aan die slaap is, vir wie Kersdag nie regtig 'n Christusfees is nie, maar net nog 'n dag is. Nee, die kerk moet altyd vol van die Here wees. Die kerk moet altyd aan die brand wees. Die kerk moet altyd weet dat die Here is met ons. En kind van die Here, ek wil u mooi vra vandag, dat u asseblief toch belangstelling sal toon. Kyk wat het hier gebeur. Nadat hulle aan Herodes gesê het, waar Jesus gebore sal word, in Bethlehem, vind jy nêrens in die skrif, dat die skrifgeleerdes moeite gedoen het, om op te gaan na Jesus Christus toe nie. Dit is vir my so hartverskeurend, hoe baie mense in die uur waarin ons lewe nie eers die moeite sal doen om op te kom na die huis van die Here nie, om moeite te doen om God te verheerlik nie. Ons weet alles, as hulle ons vra, kan ons dadelijk sê, ja, dis nou Kersfees, dit beteken dat Jesus Christus ons redder is gebore, maar verder is daar geen belangstelling van die kant van die skrifgeleerdes gewees. Hulle het nie opgegaan nie, hulle het geblei in Jerusalem, hulle net daar gesit waar hulle was nie beweeg nie, hulle was beweegloos gewees, en kind van God, dis nie hoe dit hoort nie. U en ek moet opgewonde word oor die geboorte van Jesus Christus. Ons moet God loof en prys, dat ons redder, ons verlosser, ons saligmaker is vir ons gebore. En my lewe draai om hom. Ek wil in 'n dag soos hierdie opstaan en God loof en prys. Ek wil in 'n dag soos hierdie nader aan God kom. Ek wil in beweging kom. My hele lewe is in 'n beweging, nader na die Here. My beweging is nie weg van God nie, maar nader na God toe. O, God wil hê ons moet in beweging kom. Die interessante is, kind van die Here, dat in die hele verhaal moet jy ook oplet hoe belangrik was die woord van God. Al was daar 'n ster, al was daar engele wat gesing het, moes hulle nog hoor wat sê die woord van God. Die woord van God het sê, daar staan geskrywe in Bethlehem. Die profeet het geprofeteer, hy het geprofeteer in Bethlehem. Vandag is die woord van God nog net so sentraal in ons lewens. In die hele Kersverhaal is die hele woord van God sentraal. En in my lewe en in u lewe moet die woord van God ook vandag sentraal wees, want u sal vind dat die woord van die Here leer vir ons baie duidelik dat wat ons ook al doen, die skrif sê altyd dat ek en u moet die Here verheerlik. Die skrif is duidelik, dat hy moet meer word, ons moet minder word. Die skrif is duidelik, dat draai om hom, elke knie sal buig, elke tong sal bly, dat Jesus is die Here.
Dit maakt mij zo opgewonden dat wanneer ik in die woord van God lees, elke zin is eindelijk voor mij een heenwijzing naar die grootheid en die almacht van ons God, naar Christus toe. Dit leidt mij naar Christus. Die woord van God neemt mij naar Christus toe. Zonder die woord kan je niet bij Christus uitkomen. Je komt bij Christus uit, want die woord wordt door die Heilige Geest levend gemaakt. Sê 2 Korintiërs hoofdstuk 3. Jo. Kerswees, alles in beweging, nader naar God toe, nader naar Christus toe, ons redder, ons verlosser. En ik wil jou vandaag nooi om in hierdie tijd baie te maken van die woord van die Heere, zodat Jezus Christus die centrale punt van jou leven zal wees. Niet net vandaag nie, maar elke dag van jou leven. Dat Christus elke dag in en deur jou leven verheerlijk zal worden. Dat Christus die lof van jou lippen zal ontvangen. Dat jou hart zal oorloop van dankbaarheid teenoor die grootheid van God. Kerswees, alles naar Christus toe. Ons redder is voor ons geboren. En daarvoor loof en prijs ons die Heere. Ek wil afsluit met een totaal ander woord, maar toch waarschuwend. Die Heilige Geest het dit op mijn hart gelee. Daar gaan weer een dag komen, wat baie in beweging zal komen. Hemel lichame sal in beweging komen. Die Seun van God gaan op een wit paard op die wolken komen. Daar die dag gaan die engelen die bassein van God blaas. En allemaal wat gesterf het in Christus, zal eerst opstaan, sê 2 Thessalonicense hoofstuk 4 voor ons. Fantastisch. Hij sê, daarna zal die wat in die leven oorgebleid, Christus, samen met hulle in die wolken tegemoet gaan. Alles in beweging. Weer een keer naar Christus toe. In die wolken, hom tegemoet gaan. Kan u zien dat ook met die wederkomst van Jezus Christus, wat voor die dier is, en geloof dit met mijn hele hart, dat die komst van Jezus is nabij, kind van die Heere zal ons allemaal weer naar Christus toe gaan. En hij sê vir ons in Johannes hoofstuk 14, hij sê so mooi, en ek sal julle kom haal om bij mij te wees. Hy sê, ek gaan om vir julle een plek voor te brei. En juist van mijn vader is daar baie wonings. En hy sê, ek kom om julle te kom haal. En dit sê weer eers, God wil ons so graag bij hom hê. Die Heere Jezus Christus wil ons graag bij hom hê. Hy wil nie hê, ons moet daar een kant op ons eie wees. En apart van ons. Nee, die hele leven, die kersverhaal, die wederkomst, alles gaan om Christus. En ons wat na Christus toe opgaan. Wat de dag gaan het die wees als die blauwe assierskeer. En ons hoor die bassine van God. En ons gaan samen met hom weggevoerd worden in die wolken. En hier is my bekommernis. Is dat baie in die kerk, soos met die kersverhaal, vast aan die slaap sal wees. Daar was 10 maagden. Al 10 het die bruidegom verwacht. Al 10 het olie gehad. Die verschil was net, 5 het te min gehad. Te min van die Heere in hulle lewe gehad. Ek en ek kan nie so lewe nie. Ons kan nie maar net lewe, ja, ons is kinders van die Heere, ja, ek het my hart aan die Heere gegee, daai en daai datum, 20 jaar terug, en nou gaan ek maar net so aan, en ek is maar so goed soos een skrifgeleerde, een overpriester, wat eindelijk ontsteld is as ek hoor van die goed. Dit ontstel my eindelijk as ek hoor hulle sê, maar ek moet dat Christus die centrale punt wees, ek moet dat Christus alles in my lewe is. Dit ontstel my eindelijk, want my eerste liefde het getaan. En ek wil jou waarskien, ik wil jou waarskie vandag as een gelovige, want jy is een gelovige. Ek wil jou waarskie. Moet nie dat die wederkomst gaan plaasvind en jy soos die skrifgeleerders en die owerpriesters gaan wees, wat ontstel gaan wees en gehoor wat het plaasvind.
terwijl jy veronderstel was om het te weet, terwijl jy moes geweet het, die komst van God is nabij. Ek moet rein leven, ek moet heilig leven, ek moet afgezonder leven. My leven moet om Christus gaan. Kersfeest, draai om Christus. Alles naar Christus toe beweeg. Om Christus te gaan verheerlik, Christus te gaan groot maak, Christus te gaan aanbid. Ons gaan niet bij Kersdag en stilstaan in Jerusalem, ach, in Bethlehem nie, want dis 2000 jaar plus terug. Maar u en ek staan voor die groot gebeure van die wederkomst. Dan zal alles weer naar Christus toe gaan. Ons zal om in die licht tegemoet gaan. Ons zal naar hom toe gaan. Moet nie vast in die slaap wees nie. Dien jou God met alles in jou. Kers wees. Daar is vir jou redder geboren in die stad van David. Amen. Kom ons bid saam. Liefdevolle hemelse Vader, dit is in die prachtige naam van u Seun Jesus Christus, wat ons wil kom sê, baie dankie, dat u vir ons Jesus gestuur het, om dan as ons redder in Bethlehem geboren te word. Baie dankie Here, dat ons vandag hier kan staan vol van u Gees in ons leven. Dankie Here, dat u vir ons die Alpha en die Omega is van ons leven, dat ons ganse leven om u gaan, wat ons aangaan, u is voor ons die enige ware God en buiten u is daar geen ander God nie en begeer ons ook geen ander God nie. Ek wil in besonder bid, Here, dat vandag met die herdenking van Kersdag ons sal onthou, elke dag moet om u draai. Elke dag nader na Christus toe. Want daar gaan ook een uur aanbreek wat u weer gaan kom en u verlostes gaan kom al. En dan wil ons gereed wees om samen met u te gaan in Jesus' mooi naam. En allemaal sê amen en amen. My dierbare broeders en sisters, mag die Heere julle ryklik seën. Mag julle ervaar die grootheid van God en ons wil julle as al die leraars van die gemeente een besonderse geseënde Kersdag toewens. Ons bid vir julle dat die Heere julle sal seën. Nou ja, ek is nou nie so gelukkig soos van my ander collega's wat lekker nou by die see sit en daar kan ons span nie. Ons wil vir hulle dit gun. Ons sê vir hulle, mag die Heere julle seën en geniet julle daar by die see en van die ander collega's waar hulle ook al mag wees. Mag die goedheid van die Heere en die guns van die Heere met julle wees. Elke broer en sister waar julle vakantie hou, mag julle net ervaar die vrede van God. Mag julle ervaar sy grootheid en sy goedheid. Elke lidmaat, elke broer, elke sister, elke kijker, mag jylle ryklik geseën wees. Mag Godse genade jylle omstraal. Ons wens jylle toe, een besonderse geseënde Kersdag, in Jesus' mooie naam.